Hallo almal, welkom by nog 'n wiskundige video. In hierdie video kyk ons na ongelykhede en vergelykings met heelgetalle. So as julle nie seker is wat 'n heelgetal is nie, gaan kyk asseblief my eerste video. Ek gaan baie vinnig hier deur gaan, maar dis niks so gedetailleerd as die eerste video nie. Vir hierdie video gaan julle ook moet weet hoe om op te tel en af te trek met heelgetalle. So ek stel voor julle gaan kyk die ander video's. Ek sal die iewers link of in die description sit en dan kom julle terug hiernatoe want dit sal belangrik wees hiervoor. So, heelgetalle word met hierdie simbool uitgebeeld, hierdie Z, en heelgetalle is getalle wat al die pad tot positieve infinitief gaan, dit sluit 0 in, en dit is negatieve infinitieve getalle. Dit sluit nie breke in nie, dit is ook nie decimale punte nie, dit is nie decimale getalle nie, dit is rarig net een getal wat 1, 2, 3, 4, 5 al die pad tot positieve infinitief is, 0 en negatieve 1, negatieve 3, negatieve 4, negatieve 5 en al die pad tot negatieve infinitief. So dis wat een heelgetal is. Nou wanneer ons met vergelykings praat, wil ons kyk of een getal groter is as een ander getal, of het kleiner is as een ander getal, of dit gelyk is. Die een ding wat jy moet onthou is dat negatieve getalle kleiner is as positieve getalle. Dit is net 'n konvensie, dus iets wat ons volg in wiskunde. So 0 is kleiner as al hierdie getalle, en 0 is groter as al hierdie negatieve getalle. So negatieve getalle of enigiets links van 'n getal is gewoon kleiner as die getalle aan die regterkant van hom op 'n getallelyn. Dit is nou nie as jy na die vergelyking in jou wiskunde bekyk nie, ek bedoel nou op 'n getallelyn. Is sê nou maar kyk na hierdie getal, is al hierdie getalle links van hom kleiner as hom en alles regs van hom is groter as hom. OK, so dis half wat ek bedoel. En dis hoe jy jou getallelyn kan gebruik. Die ander ding wat jy moet weet is dat hierdie bedoel x is groter as I, so die deel waar die oopkant is, hierdie oop deel van die bekkie, is waar iets groter is, en die toekant van die bekkie hierso is die kleiner deel. So x is groter as I, so die groter oop deel is na die x toegewys en die toedeel is by die I. So in hierdie geval is x kleiner as I, want die toedeel, hierdie stukkie, is na die x toegewys. En julle almal ken nou gelyk aan. So dis die konsepte wat jy moet ken. En nou gaan ons 'n paar voorbeelde doen. So hier is 'n paar blokkies en ons sê vul kleiner as, groter as of is gelyk aan in die blokkies in om die verwantskap tussen die getalle te bewys. So verwantskap is net 'n fancy woord om te sê die verhouding of is die een groter as die ander een, is die ander een kleiner as die ander een of is die ander een groot gelyk aan die ander een. OK, so kom ons doen 1A. So hier sit ons 'n negatiewe 5. Nou moet ons hierdie, hierdie of hierdie kies, en dan het ons 'n negatief, negatieve 2. So as julle die vorige video gekyk het, weet jy, ek kan hierdie oorskryf as negatieve 5, blokkie, positieve 2. Ok, so hierdie negatief, negatief, vermenigvuldig met mekaar, en dit word 'n positief. So dis waar die positief vandaan kom. En as ek nou op 'n getallelyn kyk hierbo, is negatieve 5 hierso en positieve 2 is hierso. So negatieve 5 is kleiner as positieve 2, want dit is links van die positieve 2. Of jy kon sê die positieve 2 is groter as die negatieve 5, as jy nou regs kyk. So dit hang af van na watter getal jy eerste kyk, maar dit bedoel, dit is hoe dit moet lyk. Die oop kant van die bekkie moet na die positieve 2 wees, en die toekant van die bekkie moet na die kleiner getal wees. Kom ons doen nou vir B. So dit sê negatieve 55 en negatieve 103. So die belangrike ding om hier op te let is hierdie negatief en hierdie negatief. So gewoonlik sê vir my gesê het wel 103 is groter as 55. Maar nou onthou jy gaan negatief toe. So as jy met negatief werk, lyk dit soos die. So die, hoe groter die getal is, hoe kleiner is hy in die negatieve rigting. As jy positief kyk, word die, as die getal groter is, is hy groter, so hy is meer positief. So, hoe verder hy hier aan gaan op die lyn, hoe meer positief is die getal. Maar, as jy na negatieve getalle kyk, is die teenoorgestelde waar, so jy, hoe groter die getal word, dan is hy meer negatief. So, in die geval, gaan die negatieve 55 groter wees as die negatieve 103. As jy my nie geloof nie, gaan soek vir 'n getallelyn op die internet en jy sal sien hoekom ek dit gesê het. Ok, hierdie een vereis dat ons bodmas volg, so ons moet eerst die hakkie doen, dan vermenigvuldig enzovoort. En ons moet hierso ook 'n bietjie van 'n bewerking doen, om hierdie ordentlik te kan vergelyk. So hierdie word 12 minus 5, so die 7, hier is my boksie, en die is die negatief van 12 plus 5, so dis negatieve
van wat ook al in die hakkie is, en dit is negatiewe 17, en dis nou hierdie deel, dis hierdie, en as ek dit nou weer gaan oorskryf, dan is dit 7, my bokkie, en dan negatiewe 17, so hierdie negatief vermenigvuldig in die hakkie in, en hierdie het positief voor het, die 17 het positief voor het, so as die 2 vermenigvuldig, dan kry ek een negatief. So, een positieve getal is groter as een negatieve getal, so die bekkie gaan sin toe wys. Ok, nou het ons nog een voorbeeld, hierdie is eindig nommer 2, ek weet nie hoe kom daar 1 is nie. Ok, so, dit sê, teen 5 voormiddag was die temperatuur negatieve 5 in grade Celsius in Bloemfontein. Teen 1 uur namiddag was het 19 grade Celsius. Met hoeveel grade het die temperatuur gestyg? So die makkelijkste ding hier om te doen is om vir jouself 'n getallelyn te gaan teken en te sê ek begin by negatiewe 5 grade Celsius en ek gaan al die pad tot by 19. So ek sou vir myself dit gaan insit het. En nou sal ek gaan tel het, so ek sal van hier af gegaan het en ek sal getel het met hoeveel, as hulle sê gestyg, bedoel het ons gaan rechts, ons beweeg na rechts. Ok, so ek sal getel het met hoeveel het ons na rechts gegaan het, as hulle gesê het, ons begin by 19 en ons eindig met negatieve 5 of hoeveel het ons gedaal, so dan sal jy na links toe getel het. Ok, maar ons gaan nou na rechts tel, so die is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So jy kon het sê met 24 grade Celsius gestyg. Die ander manier hoe jy die kon gedoen het, is om te sê, wel, ek begin by negatieve 5, ek moet iets bytel, want ons het gestyg, en dit geef vir my positieve 19 grade Celsius. So hierdie is nou soos 'n blokkie, of dit is x, en jy wil x oplos. So wat ek dan gaan doen, om 'n vergelyking te maak, dis precies wat ons hier het, dis 'n vergelyking, en dan gaan jy sê wel, ek soek x op sy eie, so ek moet dit isoleer, of ek moet dit op sy eie kry, so ek gaan hierdie negatieve 5 vat, en ek wil het oorvat, soen toe, so het x op sy eie aan die linkerkant van die is gelyk aan tekenis. So dan gaan die woord x is gelyk aan 19 grade Celsius. Maar onthou as jy iets soos die doen, so jy vat hierdie oor die is gelyk aan teken, so ek praat nou van hierdie, so jy het oor die is gelyk aan teken vat, moet die teken verander. Ok, so dit was negatieve 5 hierso, so as ek het nou oorvat, dan word het positieve 5 grade Celsius, en dan stee een gewone som wat jy al voorheen gedoen het, en hierdie word 24 grade Celsius. So ons het die selfde antwoord hier gekry, of jy nou met die getallelyn getal het, of jy vir jyself een vergelyking gemaakt het. Ok, so ons gaan nog een voorbeeld soos dit doen, en so 2 voorbeelde soos dit doen. Ok, so hier sal sê ons by nommer, ok, hierdie is nou eindelijk nommer 3 wees, en hierdie is nou eindelijk nommer 4. Ok, sê ons by nommer 3, op 'n wintersdag in Upington het die temperatuur met 19 grade Celsius gestyg. Ok, so ons weet nou nie wat het voorheen was nie. Hulle sê net vir ons hierdie temperatuur, dat het 19 grade Celsius gestyg. Dan sê hulle, as die minimum temperatuur negatieve 4 was, wat was die maximum temperatuur? Ok, so eindelijk wat hulle vir ons sê, ons het 'n minimum temperatuur hierso. Dit het met 19 grade Celsius gestyg, en hulle soek nou hierdie maximum temperatuur. So, hoe weet ek dit? Waar hulle het gesê, op 'n wintersdag in Upington het die temperatuur met 19 grade Celsius gestyg, so dis hierdie deel, ons weet ons plus met 19 grade Celsius, want hulle sê gestyg, nie gedaal nie. As die minimum temperatuur negatieve 4 grade Celsius was, so dis nou hierdie, ok, wat is die maximum temperatuur, so hulle wil hierdie, wat was dit aan die einde van die dag. So, ons gaan 'n vergelyking begin, want die getallelyn vat lang om te teken, maar jy kan altyd dit doen, maar ons weet is negatieve 4 grade Celsius, plus 19 grade Celsius, geef jy die maximum temperatuur. Ok, so dis hierdie, dis hierdie, en die kom van die 19 grade Celsius. So nou sê ek negatieve 4 plus 19,
Jy kan hierdie omruil as jy nou reg wil. Jy kan vir sê negatiewe Jy kan vir jouself sê 19 grade Celsius minus negatiewe 4 grade Celsius en dit gaan vir jou 15 grade Celsius wees. Onthou net, as jy goed soos hierdie omruil, moet jy die tekens behou, so die sou wees positiewe 19 grade Celsius minus 4 grade Celsius en gewoonlik sê gesê 19 grade Celsius plus 'n negatiewe 4 grade Celsius. OK, en hoekom doen ek dit? Want ek het hierdie geruil met die een en ek wil net seker maak ek hou al my tekens. Anders kan jy maklik die som verkeerd kry. So moet dit nie net somme doen as jy nie seker is nie. Anders gebruik jy net 'n getallelyn, so jy sê dit vir jouself gesê ek by negatiewe 4 grade Celsius. Ek moet 9 en 10 na regs stel want dit is gestyg soos 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 16, 17, 18, 19 en hier sê, so dan sal ek dit net ingesit het, soos negatieve 3, negatieve 2, negatieve 1, 0, 1. Ok, en daar kom ek by 14 uit, so, ag, 15, jammer, 15 uit, so dit is die selfde antwoord. Ok, nou by nummer 4, sê hulle, 'n oseaan trog is 800 meter diep, ok, so hier is 1, hy is 800 meter diep, en hier is die water, dis jou oceaan, ok, en die ander een is 2200 meter diep, ok, so hier is die ander een, 2200 meter diep, nou sê hulle, wat is die verskil tussen hulle dieptes, so hulle wil hierdie verskil hê, so, ek gaan net sê die verskil is, ok, so jy wil die verskil in dieptes hê, so jy gaan net sê verskil, in dieptes is 2200 meter minus 800 meter en dit gaan gelyk wees aan wat? 1400 meter. Ok, en jy kan hier so lang aftrekmethodes gebruik as jy wil en ek dink ek het iewers 'n video daarvoor, ek sal dit ook link, maar dis basies wat jy gaan doen. Jy wil weet wat is hierdie stuk, so jy met hierdie oseaan trog, so 'n trog is gewoonlik iets soos hierdie. Ok, dis het soos dele in die oceaan wat nou verskillende dieptes het, en hulle wil net weet wat is die verskil in hierdie twee se dieptes, so jy moet net uitvind wat is die verskil tussen 800 en 2200 meter. Ok, ek hoop hierdie video het julle gehelp, as dit het, asseblief share met iemand, en stel hulle voor aan die kanaal, ek sal het baie waardeer, ek probeer op die oomblik 500 subscribers kry, so ek sal het baie waardeer as julle die kanaal deel, en as julle ook self subscribe. Baie dankie en geniet julle dag verder.